Bestudeer die isotope hieronder. Vir 2 punte, dit word omtrent altyd gevra, definieer die term isotoop. So isotope is atome van dieselfde element, wat dieselfde getal protone het, maar verskillende getalle neutrone het. So kom ons kyk, hier het jy chloor 35 en chloor 37. Al twee het 17 protone. Al twee het 17 elektrone. Hier kan jy sien daar is 7 valenselektrone wat aangedui word, maar waar is die verskil? Aan die linkerkant chloor 35 het 18 neutrone, maar chloor 37 het 20 neutrone. Met ander woorde, aantal elektrone is dieselfde, aantal protone is dieselfde, die aantal neutrone verskil. Vir 1 punt, skryf die atoomgetal van isotoop B neer. Nou die atoomgetal verwys na die aantal protone in die atoom. En in hierdie geval is dit vir A, B en C presies dieselfde. Die atoomgetal is 6. Vir 2 punte, skryf die naam of simbool neer van die element wat verteenwoordig word deur X. Nou ons het reeds gesien, die atoomgetal is 6. Jy gaan na jou periodieke tabel toe, jy gaan kyk vir die atoom met die atoomgetal van 6 en jy sal sien dit is koolstof, so of C of koolstof sou jy moes neerskryf vir 2 punte. Vir 2 punte, skryf die aantal neutrone van isotoop C neer. Nou jy weet, daai 6 verwys na die aantal protone en in 'n neutrale atoom verwys dit ook na die aantal elektrone. 14 is die protone plus die neutrone. So om die aantal neutrone te bepaal, moet ons die massagetal vat, dit is 14, en ons moet die atoomgetal daarvan aftrek, dit is 6. Met ander woorde, daar is 8 neutrone in isotoop C. Vir 2 punte, beskryf 'n orbitaal. Nou, 'n orbitaal is 'n gebied rondom die kern van 'n atoom waar daar die grootste waarskynlikheid is om 'n elektron te vind. Vir 4 punte, teken die Aufbaudiagram vir A. Nou weer eens, ons sien die atoomgetal is 6, 6 elektrone. Ons begin by die laagste energievlak, 1, 2, en die pyle moet in verskillende rigtings wees. Pauli se uitsluitingsbeginsel wat jy moet ken vir 2 punte. 1, 2, en dan kort ons nog 2, 1, en dan volgens Hund se reël moet ek eers al die orbitale in 2p volmaak voordat ek 'n tweede elektron per orbitaal byvoeg. So daar is koolstof. Vir 2 punte, skryf die SP-notasie vir A neer. Nou dis baie maklik. 1s2, dan 2s2 en dan 2p2. Dit is die SP-notasie vir koolstof.